Die naweek maak ons 'n draai in Durban waar die Springbokke vir Wallis sal aanvat. Nou dit sal 'n lieflike en gemaklike middag wees met 24 wat verwag word en ligte noordooste winde en teen die aand bly dit gemaklik met 19 grade Celsius. Sterkte Bokke, ons weet julle het dit. Vir nou kom ons kyk hoe lyk die weer oor die res van die land. Saterdag het ons 'n koue front wat die suidweskus nader. Voor die koue front verwag ons mistige toestande oor dele van die Wes- en die Oos-Kaap, sowel as dele van KwaZulu-Natal en Limpopo. Teen die middag verwag ons meestal sonnige toestande oor die land met 'n paar hoë vlakwolke wat sal beweeg oor die westelike en sentrale gebiede. Dit bly meestal droog Saterdag met 'n misreentjie wat kan voorkom oor die verre suidweste. Teen Sondag sien ons weer eens mistige toestande in die suidweste met hierdie koue front wat oor die suidweskus sal beweeg. Hoë vlakwolke sal steeds voorkom oor die westelike en sentrale gedeeltes van die land, maar 'n ligte reentjie wat nou kan val rondom Kaapstad en die omliggende gebiede met misreën wat ook kan voorkom oor die suidkus en die aangrensende binneland. Maandagoggend mistige toestande oor dele van die Wes- en die Oos-Kaap. Teen die middag weer eens heelwat hoë vlakwolke oor die land, maar dit bly droog en meestal sonnig. Dan die naweek verwag ons 'n fris wes tot noordwestewind wat sal optel voor daai koue front oor dele van die Kaap-provinsies. Fris winde word ook verwag oor die Vrystaat en die Hoëveld met 'n fris noordwestewind wat sal waai hoofsaaklik suid van Kaapstad. Teen Sondag het ons 'n koue front wat oor die suide sal beweeg met 'n fris tot sterk westewind wat nou waai langs die suidkus en die kus van die Oos-Kaap. 'n Fris wind sal ook waai hier oor die suidelike binneland met 'n winderige middag wat voorlê oor die Hoëveld, die Vrystaat en Gauteng. Ligte winde duur voort langs die kus van KwaZulu-Natal. Saterdagoggend is dit weer eens 'n koue oggend oor die sentrale gedeeltes van die land met 0 die oggend in Bloemfontein. Ryp is moontlik oor dele van die Vrystaat en die omliggende provinsies. Teen die middag bly dit koel rondom Kaapstad, maar 'n lieflike dag rondom die ooskus, warm in die Laagveld met temperature wat 30 bereik en temperature in die middel 20s vir Noordwes, Gauteng en Limpopo. Sondagoggend 'n paar grade warmer oor die binneland met 2 nou die oggend in Bloemfontein, ryp hoofsaaklik net rondom Lesotho. 'n Gemaklike begin aan jou dag vir die ooskus en die Laagveld. Teen Sondagmiddag sien ons weer eens warm toestande in die Laagveld, temperature wat nou bo 30 styg met 32 in Skukuza. Dit is koeler hier in die suidweste met 17 in Sutherland en George en temperature wat so rondom die lae 20 sal wees in die Karoo. Maandagmiddag sien ons weer eens koue toestande oor die suidweste, net 18 in Kaapstad, 17 in George. 'n Bietjie koeler nou rondom die ooskus met 22 in Port Edward. Dit is ook bietjie koeler in die Laagveld, maar eintlik bly dit lieflik en gemaklik. Alles al van my af. Geniet jou naweek, tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.